Almal praat oor hoe die internet 'n slegte impak op ons lewens het. Hulle praat oor hoe mense jou inligting kan steel, jou kinders oortuig om slegte dinge te doen, hoe daar geen beperkte is op wat 'n mens daarop kan vind nie. Maar wat mense nie altyd besef nie, is dat sonder die internet sou ons nog steeds soos grootmanne lewe. Die internet doen meer goed as wat dit skade veroorsaak. Die internet is 'n baie handige manier om inligting te kry. Die wêreld is vol van ons wat baie nuuskierig is. En die internet is die beste ding om die antwoorde te kry. Die internet is definitief die vinnigste en maklikste manier om inligting te kry. Dink, as jy 'n spesifieke feit wil kry, sal dit baie lank vat as jy hulle in 'n boek soek. Maar as jy hulle op die internet soek, sal dit 'n paar sekondes wees. Meeste van ons het 'n baie besige lewenswyse. Daarvoor is die internet 'n baie behulpsame ding om tyd te spaar. Die internet is baie verbasend. Jy kan altyd enige inligting, enige tyd op die internet kry. Dit het nie net akademiese inligting nie, maar ook enige ewe kansige feite wat jy wil net weet. Die internet het altyd 'n antwoord vir jou. Indien ons iets wil uitvind oor ander lande se kulture en mense, kan ons dit op die internet vind. Die rede hiervoor is dat mense reg oor die wêreld hulle tradisies, kulture en leefwyse op die internet plaas. Dus kan ons al die inligting op die internet vind. Verder kan ons met behulp van die internet ander tale leer praat. Die internet se inligting is beskikbaar in verskeie tale. Dit vergemaklik soektogte op die internet. Dit kan ook help om kommunikasie tussen twee verskillende tale te vergemaklik. Internet.com via die internet kan ons sien hoe dit sosiale media 'n groot rol speel daartoe te laat dat mense hulself veilig kan uitdruk. Mense gebruik ook baie keer die internet om anonieme stories te plaas en die uitdrukking van hoe hulle voel. En deur dit kan hulle ook in kontak kom met anders. Tieners en jong volwassenes kan ons self maklik uitdruk deur die gebruik van sosiale media om onsself te wees. Blogs en vlogs is nog 'n groot manier waardeur iemand onsself kan uitdruk en met enige iemand in kontak kan kom as hulle onsself wil uitdruk met iemand anders. Die internet bied aan 'n wêreldwye platform waar jy jou idees kan deel en jou gedagtes en opinies uitdruk. Jy kan ook vryheid van spraak toedien en kan jou opinies aangee of jou emosies uitdruk. Jou vriende en kontakte kan dan hulle eie bydrae tot die gesprek te lewer. Tieners en jong volwassenes wat dit moeilik vind om hulle self uit te druk of wat skaam is, kan dan begin om met ander mense te konnekteer, sonder om blootgestel te voel. Wanneer jy kan sien hoe ander mense hulle self en hulle identiteit online uitdruk, kan dit help om jou minder alleen te voel en jy kan sien dat jou probleme nie uniek is nie. Beteken dit dat jy altyd ingeprop die vermoë om in kontak met vriende, familie en medewerkers te kry, is tans byna enige tyd van die dag. As jy 'n gedagte het, is dit maklik om af te skiet 'n vinnige e-pos of e-pos 'n boodskap op Facebook. Soek jy nog steeds jou 3 jaar gelede kêrel, sy suster Susan se haarkapper? Danksy die internet kan jy nou haar blitsvinnig vind. Oor die jare, tegnologie het baie verander en die nuutste vooruitgange verbeter die maniere wat ons gebruik om te kommunikeer. Kommunikasie is 'n baie belangrike deel van ons lewens. Kommunikasie is die rede dat almal nog steeds in kontak is en dat ons maklik met mense planne kan maak met betrekking tot werk, familie en vriende. Vorige jare het ons net selfone gehad. Voor dit was daar net pos. Nou kan ons met Skype, Facebook, Instagram, MySpace, e-pos en baie ander sosiale netwerke kommunikeer. Die internet is 'n baie belangrike deel van kommunikasie, uitdrukking en inligting. Ja, daar word skade gedoen, maar in die einde moet ons die voordele en nadele weeg. En die voorwerp van die internet kan ons beslis sê, die internet doen meer goed as skade.